Welkom hierso in die huis van die Here. Veroorloof my om net iets vinnig te sê, te getuig. Jy weet dat ek hier voor staan en preek is 'n wonderwerk van die Here. My lewe was ek moes al plat geveeg gewees het. Maar selfs in my kinderjare het ek my onttrek van mense. Ek het nooit met mense kontak gemaak nie. As mense kom kuier het ek in die kamer gaan wegkruip. Ek het van vroeg jare af met aan depressie gely. Dat ek myself so selde sleg sê dat ek in trane uitbars. En op een naweek het die Here vir sorg. Dis vir my 'n groot ding. Op een naweek het die Here my verlos van dit. My vrygemaak van dit. En ek kon met mense begin praat. Ek het nie meer weggekruip hier van ons familie en vriende. Ek het vra, hoor jy, is daar ook verstandelik vertrag daai kind? Want jy sien hom nooit en jy kom kuier as hy weg. Die Here wat ons dien is hy is God, hy is almagtig. Soos as hy dit vir my kon gedoen het, as hy my siel kon red, kan hy enigiets vir julle doen. Maak nie saak waarmee jy sukkel nie. Maak nie saak hoe jou stryd in jou hart is nie. Die Here kan vir jou help en ek seker, hy wil vir jou help. Dis net om nader te kom na die Here toe. En om nader te kom, soek jy elke slag, sê, as ek een woord bring of so, lees Bybel, bid. As jy nie weet hoe om te bid, jy gaan sit met een voet, jou ook Bybel bid voor jou. En dan sê jy vir die Here, Here, hier is ek, ek weet nie, maar help jy my. En dan sit jy, al sit jy net daar voor die Here. En as jy nie die evangelie verstaan nie, vraag vir iemand. En die Here sê ook sal jou help. Die groot ding is, kry 'n verhouding met Jesus. En as jy regtig vir Jesus lief is, kyk jou, as jy regtig lief is vir die Here, dan sal jy om vergifnis vra. Jy sal hom sê, sorry Here, ek het nou hier fout gemaak, sorry Here, ek het daar dit in fout gemaak. Ek het nou sleg gepraat met hierdie, o Here, asseblief vergewe my, hier is nog wat ding in binne in my, ek het nou een vloekwoord gelos. Ek het daar jou geskel, Here, vergewe my. Jy weet, meeste van ons sal ken en sal onthou, as jy verlief is, as jy nog vry na die meisie of na die ou, jy sal enig iets doen om by mekaar te wees. Jy sal hom die Here. As jy lief is vir hom, jy sal enig iets doen om by hom uit te kom. En as jy fout gemaak het teenoor daai persoon, gaan jy sê, sorry my skat, sorry my liefde, ek het 'n fout gemaak, ek is jammer. En so ook met die Here, dat ons vir die Here jammer sê, dat ons vir hom sê, sorry Here, dit is, hierdie ding nou skeef geloop, ek het my hier vererg, ek het my, weet al die goeders, en selfs met jou gewoonte sondes, as jy nie kan ontslaan raak van dit nie, hierdie goed wat, vra die Here om jou te help. Dit help nie om uit eie wil te probeer nie. Dit help nie. In my eie lewe kan ek dit sien. Hoeveel keer het ek probeer op 'n rook? En dan op pad, as jy stap ek op pad werk toe, dan gaan gou die kafee in, koop een sigaret, so wat vir op 'n rook, en het ek, en dan charge jy om Griek en nog 5 cent om die ding vir my te light ook. Jy weet, dit is die selwe met drank, die allerhande goeders wat ek mee betrokke word, die Here het 'n oplossing
gebroken het ek gelos op een sterfbed. Had die Heere my in die nek gegryp en ek noem het nou so, hy het my, ek het die laatste trek en die laatste poel gegeen, en die gevoel gaan die lewe uit my uit. Die ambulansman het my gekry, my bloeddruk was 60 op 40. Om vergifnis te vraag, ek met u praat oor vergifnis hierdie, in hierdie oggend hier. Kom ons kyk een bykie, wat is vergifnis? Hoe diep leef vergifnis? Hoe ernstig is vergifnis? Want ek sê nou vir jou, as jy mense vergewe rondom jou, gaan jy self vrykom. Dit voor, jy, vergifnis, ek kan nie vir jy sê, hoe belangrijk dit is nie. Want nou is dit een van die moeilikste dinge ook om te doen. Want hoe vergewe jy iemand? Hoe vergewe jy iemand wat jou te na gekom het? Wat jou sleg gesê, wat jou op straat gevloek het? Wat jou kar gestamp het? As jy so wegstap en hoor jy iets af in jou omkijk het, is die deur die in jou kap opgemaak. Wat sê jy? Wat doen jy? In ons dagelikse lewe kry ons elke slag situasies waar mense ons iets aandoen, waar jy voel met, as ek jou nou gryp. En dan kom die Here, hy sê rustig, rustig, vergewe. As jy nie vergewe nie, jy word fysies siek. Jou lichaam word siek. Want jou gees en jou lichaam is gekoppel. Jesus het ons as voorbeeld van vergifnis. Hy het geweet wat Judas gaan doen. Hy het precies geweet, hy en toch het hy vir Judas geskel, het hy hom anders behandel as die ander? Nee. Toe hy sy disciples uitstuur, hy het hy 2-2 uitgestuur. Judas was by dit gewees. Judas was deel van hy 2. Judas is Iskariot, hy was by gewees. Jezus het hom nie anders te behandel nie. Hy het hom op dieselfde kamp geskeer as enige een van die ander mense. Selfs op sy aan die kruis toe hy sterwe, Jezus sy laaste woorde was Lukas 23 vers 34. En Jezus sê, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hulle weet nie wat hulle doen nie, maar dit is volgens raadsbesluit. Jy weet, Jezus kon omgedraai het, en kon van het kruis gelos het. Hy kon vir Judas in die nek gegryp, en die duivels het om uitgedraai het, want het moes gebeur. Die enigste hartseer vir my is dat Judas nie geweet het hoe om vergifnis te vra nie. Judas het hierdie daad gepleeg en hy het omgedraai en hy het berou gekry, hy het geweet, hy het verkeerd gedoen. Hy die geld in die tempel gaan gooi en vir die mense gaan terug, hy sê, ek wil het meer hê nie, ek het een fout gemaakt. En daar klop het gesê, so wat, is jou saak. En Judas het gegaan, hy het homself opgevang, hy het selfmoord gepleeg. Selfmoord is nie een oplossing nie, dit is nie vergifnis nie. Dit is arrogantie.
Jezus verduidelijk vergifnis. In een van zijn predikingen verduidelijk hij wat vergifnis is, hoe vergifnis werkt. Matteus 18, vers 24 tot 35. Hij vertelt de gelijkenis van de koning wat met zijn onderdanen afgerekend het. Bij een van die ouders was een ouwe wat voor hom 10.000 talenten geskuld het. Dat is een groot som met een groot geld. En hy roep die ouwe en hy sê, hoorie, jy moet betaal, jy moet betaal. Dit is nou, jy het nou genoeg uitstel gekry. En die ouwe pleit en die ouwe smeek en die koning sê daar van, okay, so right. Moet nie maar nie, die skuld my niks. Al jou skuld is vir my gang, vrede, moet nie maar nie. En hier die ou stap uit. En hy is nou net vergewe. En toe hy buiten kom, kry een van sy mededienskrygte, een van sy collega's, en hy grijp om daar en sê, jy het skuld by 100 pennings. Dit is een paar rand. Hy sê, jy skuld my, gee. En hy smeek om en sê, maar ek het dit nie nou nie, ek kan nie. Ek weet nie hoe nie. En hy is hard en hy sê, hy grijp om daar en gooi om daar in die tronk in. Jy sal hier sit tot jy my geld geef. Ek soek my geld en ek soek het nou. Die ander mense wat gesien het, gaan toe naar die koning toe en vertel hom. Sê koning, hy gesien dat die man gedoen het, jy het hom nou 10.000 talente skuld, hy geramde ander aan en hy gooi met die tronk, as gevolg van 100 pennings. En die koning roep haar ou terug. En sê vir my, jy, ek het jou baie skuld kwytgeskel. Jy moes jou mede, broer en sister, jy moes jou mede dienskreg ook vrygestel het. Maar omdat jy dit nie gedoen het nie, gooi het jou in die tronk en jy sal gemartel word, jy sal elke cent betaal. En Jezus sluit op uit op vers 35, sluit Jezus af, hy sê, so sal ook my hemelse Vader aan julle doen, as julle nie elkeen sy broeder van harte sy oortredinge vergewe nie. Jy moet hom vergewe, dit moet uit jou hart uitkom. Hoeveel keer trap ons jyself oor die touw? Hoeveel keer weier ons om iemand te vergewe? Dag meneer Heere, hoe moet ek die ou vergewe? Nee, dit werk nie so nie. Hoe sal jou hemelse Vader jou vergewe, as jy nie bereid is om te vergewe nie? Nou kan jy ook sê, ja, maar hy het al hoeveel keer om te nagekom. Hy het al hoeveel keer ingeloop. Jou hart teenoor die ou of die mens moet reg wees. Jy stem nie saam met sy dade nie. Sonde is sonde, as hy gesondig het, sorry. Maar die mens mag jy nie kruisig. Die mens moet jy vergewe. Jy moet saam lewe. Matteus 18 vers 21 en 22. Toe kom Petrus na hom en sê, Here, hoe dikwels sal my broeder teen my sondig en ek hom vergewe? Tot 7 maal toe. En Petrus was 7 maal een groot getal. Jezus antwoord hom, ek sê vir jou nie tot 7 maal toe nie,
wat tot 70 maal 7 doen. Vergewe hom tot jy nou vergeet hoeveel keer jy hom vergewe het, maar vergewe hom nog steeds. Dis wat Jesus van ons verwag. Dis wat God van ons verwag. As jy kyk reg deur jou Ou Testament en selfs in jou Nuwe Testament, vergifnis is oral. Koning Dawid het baie vergewe. Een van die grootste goed was wat toe hy gevlug het vir sy seun Absalom. Toe sien hy om gestaan en geloop en vloek. Soos hoe Dawid loop, so loop sien hy so parallel met hom. En hy vloek kom, en hy skel vir Dawid. Hy vloek en skel hierdie koning so ver as wat hy loop, dat hy seun sy water nie kan skoon was nie. Sy lyfwagte, die manne wat saam met hom loop, sê koning, moet ons nie hierdie man, kan ons nie wat doodslaan nie, en klaar kry nie, sê, nee, los hom. As die Here gesê het, hy my vloek, laat hy vloek. Dat is sy saak. Toe Absalom nou dood is en Dawid kom terug na sy paleis toe, toe sien hy een van die eerstes wat kom en sê, o, vergewe my toch, ek nie geweet wat ek doen nie. Dawid sê, is alright, moet nie waar nie. En toe Dawid se dood het hy wel, kan ons wel agterkom dat die hele situasie tot geweldig geplaat. En hy het vir Salomo gesê, kyk, die het my gevloek om te hou dit oor. As jy kyk na Josef ook, die verhaal van Josef, hoe hy te na gekom is, hoe sy broers te oomlik bestaan en gesê, hierdie gemors wat nou met ons gebeur, is omdat ons nie die ellende van ons boetie gesien het nie. Josef het om openbaar aan sy broers, en gesê, hoor jy, maar is nou ek? Die dag toe hulle pa dood is, toe vang die vrees sy broers beet. Hulle het gevrees is nooit voorheen nie. Genesis 50 vers 15. Toe die broers van Josef sien dat hulle vader dood was, het hulle gesê, sê nou Josef gaan ons as vijande behandel, en hy gee ons werkelijk, gaan ons werkelijk vergelde, al die kwaad wat ons om aangedoen het. Soms in ons levens ook, doe nie iemand kwaad aan. Na die tyd besef jy, ek het aangejaag. Vergifnis kom van alle kante af. Jy moet vergewe, iemand anders moet jou vergewe. En dan gaan na Josef toe, hulle stuur al die ander mense vooruit. So moet julle vir Josef sê, ach, vergewe toch die oortredinge van jou broers en hulle sonde, want hulle het jou kwaad aangedoen, maar nou, vergewe toch die oortredinge van ons, wat die God van die vader dien. En Josef het geween toe hulle met hom spreek. Toe hy agterkom wat aan wat, hoe hulle benoud is, het hy gehuil. En hy sê vir hulle, Genesis 50 vers 21, wees dan nou nie bevrees nie, ek sal julle en julle kinders onderhou. So het hulle dan vertroos en na hulle hart gespreek. In die Nuwe Testament, een van die grootste voorbeelde van vergifnis is Stefanus. Stefanus is doodgegooi met klippe. Hy was een man van God. Hy het wondere gedoen, alles
soos al die ander apostels, disciples. En hier is dag die mense om gegryp en om begin gooi. En op die einde voor sy laaste asem uitblaas, blokker sy met sy laaste asem, toe sê hy, Vader, vergewe hulle, wat hulle weet nie wat hulle doen nie. Hy het dieselfde woorde gebruik as wat Jesus gebruik het. Op sy sterfbed het hy nog steeds in sy hart gehad om te sê, vergewe hulle. Vader, vergewe hulle. Selfs Petrus het Jesus 3 keer verloon. Nee, ek ken hom nie. Ja, maar jy was ook nog nie, jy is wat jou gesien had om. Ja, waarom praat jy? Nee. Nou vat jy die kans. 3 keer het hy verloon toe. Lukas 22 vers 61 en die Heer het hom omgedraai, Petrus aangekyk, en Petrus het die woord van die Heer onthou, wat hom gesê het, voor die haane kraai, sal hy my 3 maal verloon. En Petrus het buiten toe gaan en bitterlik geween. Hy het baie geween, bitterlik geween. Selfs Job 42 vers 6 volgens hoor sê het ek van u gehoor, maar nou het my oog u gesien, ek herroep en ek het berou in stof en as, ek herroep my woorde, ek trek my woorde terug oor God wat ek teenoor u gespreek het wat nie reg was nie. Vergewe my. Sonde belydenis. Psalm 32 vers 5. My sonde het ek bekend gemaak en ongeregtigheid het ek nie bedek nie. Ek het gesê, ek wil aan die Here my oortredinge bely en U het die ongeregtigheid van my sonde vergewe. Sonde belydenis. Om vir die Here vergifnis te vra, is so deel van ons Christen lewe, ons lewe, ons liefde vir Jesus, dat ons dit nie kan nalaat nie. Wat ons doen, en die Heilige Gees sê vir ons, jy maak fout, jy moenie, dis nie reg nie. Ek ons omdraai, sê die Here, sorry, ek het 'n fout gemaak, vergewe my, asseblief, laat dit uit jou hart uitkom, nie het een loopse ding nie, ach, sorry Here, so wat, gaat nie dan, nee, bedoel dit, want jy is lief vir Jesus, jy is lief vir Vader, jy is lief vir die Heilige Gees, Matteus 3 vers 6 en hulle is deur hom in die Jordaan gedoop met belydenis van sonde. In die Ou Testament is 'n voorbeeld, 'n baie goeie voorbeeld. Josua 7 vers 20 Toen aangang Josua geantwoord en gesê, waarlik ek het gesondig teen die Here, die God van Israel, en so het ek gedoen. Ek het namelijk een mooi mantel uit Sinai
hy die buitgoed gesien en 200 sikkel silvers en 1 goudstaaf van 50 sikkels in gewig. En ek het dit begeer en dit geneem. En kyk, daar lê begrawe in die grond binne in my tent en die silwer daaronder. 'N Mooi voorbeeld van hoe om die sondes te bely. Hoe om skoon te kom met Jesus. Hoe om skoon te kom met God die Vader. Dat hy ons kan vrymaak, dat hy die bande oor ons kan breek. Vergifnis. Ons moet vergewe. Al het die persoon wat teen jou gedoen. As jy nie vergewe nie, gaan jy nie vergewe word nie. Dis 'n baie gewigtige saak. Dis 'n baie ernstige saak. En in hierdie tye waar ons almal, ek seker u besef dit ook, die eindtyd is op pad. Die eindtyd is al besig om daar te kom. Die goed wat gebeur, die wette wat geinkom, is heeltemal van die pad af. Dit wat die mense sê en doen is nie logies nie. Soos daai man wat gesê het, ek identifiseer as 'n vrou, en hy het in die vroue swemspan deelgeneem. Kom aan. Laat ons skoon maak. En nou, waarom versuin jy? Staan op. Laat jou doop en jou sondes afwas, terwyl jy die naam van die Here aanroep. Maak skoon. Maak reg met die Here. Kry 'n verhouding met Jesus. As jou streepie getrek is in die trap daar, oor hy streepie daar in die trap oorop, dan is dit te laat om te sê, sorry Here. Dan is dit verby. Maak reg die Here nou, waar jy kans het, waar jy die geleentheid het. En ervaar die vrede en die vreugde wat die Here jou gee. Dis absoluut super, dis awesome.